Goeiemôre, baie welkom by Agape, die klein gemeente met die groot hart. Ons is besig met 'n reeks oor vyande van die siel. En ek wil vandag praat oor radsheid in 'n krisis. Intussen hakies wil ek vir jou sê, die wonderwerk is eintlik in jou sak, jy weet dit net nie. Iemand het eendag gesê, sade van geloof is altyd in ons. Tog kos dit soms 'n krisis om 'n saad te laat ontkiem. Ek het eendag gehoor van hierdie woude, in die reënwoude wat sade het, wat slegs ontkiem as daar 'n bosbrand was. Daai saad het 'n dik dop, en eers as hy die hitte van 'n bosbrand gekry het, begin hy ontkiem. En net so is daar saad in jou en my lewe wat net ontkiem, as daar 'n brand was. Maar die vraag is, hoe kry ek en jy weer ons geestelike en fisiese en emosionele radsheid terug, nadat ons in 'n krisis beland het? En daar's 'n geheim rondom krisisse. En hierdie geheim is opgesluit in die konsep daarvan om vrug te verstaan. Jy sien, die eerste ding wat die Here doen met Adam en Eva, is hy leer hulle hoe om vrug te dra. Lees 'n bietjie Genesis 1 vers 28 saam met my. En God het hulle geseën. En God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder. Daai woord vermeerder beteken oorvloed, dit beteken vergroot jou gesag, dit beteken blink uit. Dit beteken trek die aandag. Dan sê hy, en vul die aarde, daai woord vul beteken bevredig of wees bevredig. En dan gaan hy aan en hy sê, en onderwerp dit. Daai woord onderwerp beteken jy is die hoogste gesag. Hy gaan nog aan en hy sê, heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en al die diere wat op die aarde rond beweeg. En hy hoor, die heers beteken, neem verantwoordelikheid, want jy's nie 'n slaaf nie, jy's die een wat die reëls maak. Dink 'n bietjie aan Adam en Eva. Dis die heel eerste keer wat hulle plante sien. En het jy al gedink hoe verbaas moes hulle gewees die eerste keer toe Adam 'n perske eet, en hy sê, Jesus Eva, hierdie perske is so lekker, en skielik in die middel van hierdie perske is 'n klipharde pit. En hy sê, wat soek hierdie harde ding in my perske? En die eerste keer in sy lewe ontdek hy 'n saad. Die heel eerste keer in sy lewe het hy 'n harde ding tussen sy vingers, wat die voortbestaan van alles wat op aarde is bepaal. Die plek waar die DNA van die volgende vrug gebere is. En eintlik dis nakies, want die Here vir Adam en Eva sê, vermeerder, heers en sorg dat alles vermeerder om julle, sê hy eintlik vir hulle, pas die saad op. En ek wil vandag vir jou sê, ongeag jou omstandighede, wil ek vandag vir jou sê, pas die saad van jou lewe op. Terwyl ons praat oor radsheid in 'n krisis. 'n Krisis is daai tyd wat 'n ding met my gebeur en ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Jy sien, 'n vrug kan nooit homself produseer nie. Nou, baie generasies na Adam en Eva, kyk die Here na jou en na my. Nee, sy oë maak met ons oë kontak, hy kyk ons in die oë en hy sê vir jou, wees vrugbaar. En hy sê vir jou, dis nie moeilik nie, want die saad is reeds binne in jou. In jou en my, in ons gemoed, in ons gees is daar saad, daar's iets in ons wat kan vrug dra. In jou dra jy iets wat die res van jou lewe kan verander. En jou verantwoordelikheid, jou enigste verantwoordelikheid is, skep die regte omgewing vir die saad om te groei. En wanneer die brand in jou lewe inkom, en jy sien net verwoesting, weet daar's iewers 'n saad wat warm geword het, wat nou reg is om te ontkiem. Jy sien, die wette van die koninkryk skep die atmosfeer van groei in ons lewe. En wanneer ons nie die atmosfeer van groei in ons lewe het nie, is daar iewers wette van die koninkryk wat ons nie het nie of nie verstaan nie. Want elke saad dra in hom die potensiaal vir groei, vir meer. Ja, George, maar jy ken nie die tekort in my lewe nie. Is jou te min
Die tekort waaroor ek en jy so kla in ons lewe, is dit nie dalk 'n saad nie. En jy sien rondom die vrug is 'n saad baie keer klein. Dink aan 'n papaja. Papaja is net so groot vrug, maar die pit is maar relatief klein tot die vrug. Nou Jesus bid 'n gebed. Hy sê nie, Here, sort ons pensioen vir ons uit nie. Hy sê nie, Here, gee vir ons 'n groot belegging nie. Jesus bid, hy sê, gee ons vandag ons daaglikse brood. Nou, brood groei nie aan bome nie. Jy moet genoeg saad hê, dan moet jy daai saad maal, en dan moet jy die brood bak, en dan het jy 'n brood. So jy bid dalk vandag vir 'n brood, en dan ontvang jy 'n saad. En dit is so maklik om 'n saad te minag of mis te kyk. Jy bid dalk vandag vir geld, maar jy het 'n besigheid of 'n werk wat 'n saad is. En ek wil vandag vir jou sê met 'n harde stem, pas die saad op. Jy bid vir 'n koninkrykshart en skielik ontvang jy 'n krisis. Daai krisis is die saad van 'n nuwe hart wat nuwe dinge klik en nuwe dinge glo. Wat gaan aan? Heerskappy in die lewe begin altyd met die saad. Hoor wat sê 2 Korintiërs 9 vers 10. En hy wat die saad aan die saaiër voorsien, ook die brood as voedsel, sal aan julle saad verskaf, en dit vermeerder, en hy sal die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. Vers 11, so word julle in elke opsig verryk, om in alles vrygewig te kan wees. Nou elke saad het 'n natuurlike kant en het 'n bonatuurlike kant. Natuurlike kant is ons moet dit in die grond sit en nat gooi. Die bonatuurlike kant is iets in daai saad gebeur en hy begin bonatuurlik groei. Daar's lewe wat hom uitkom. En vrygewigheid gee momentum aan albei hierdie nature van jou saad. As jy begin vrygewig raak met die saad wat in jou lewe is, dan skielik gaan die bonatuurlike en die natuurlike kant uitgesorteer word. Jy sien, die natuurlike kant van ons saad daag ons uit om te waag en te waag. Ons moet wag vir die saad om te groei, maar ons moet waag om dit in die grond te gooi. En dan wanneer ons in die grond gooi, dan kom maar 'n bonatuurlike kant. Die hand van die Here bring groei en beweging soos net hy kan. Miles Monroe het eendag gesê, in every seed there is a forest. In elke saad is daar 'n hele woud opgesluit. Jou saad bevat jou toekoms. Moenie toelaat vandag dat die duiwel vir jou sê jy het niks nie. Moenie toelaat dat jou eie gemoed vir jou sê jy is bankrot, jy het niks nie. Want die saad, die bonatuurlike saad, is in jou. Skus tog, wat is daai bonatuurlike saad? Dis idees en die planne wat die Heilige Gees in jou hart sit. En hierdie idees en hierdie planne het altyd 'n geheim wat dit oopsluit. Laat toe dat jou idees en jou planne geleenthede word. Laat toe dat die Here jou wys hoe om dit reg te kry. Nou wanneer word idees geleenthede? Wanneer hulle vir iemand 'n probleem oplos. Die Here wil jou gebruik om probleme te begin oplos vir die mense om jou. Baie keer is ek en jy so vasgeknoop in ons eie probleme, dat ons nie klik, die Here wil ons help om 'n ander ou se probleem op te los. As jou probleem te groot is vir jou, gaan soek iemand met 'n kleiner probleem as jy en help hom om daai probleem op te los. Want dit is saad. En hierdie proses is eintlik 'n preek op sy eie. Maar kom ons kyk na wat is stap 1. Raak ontslae van selfbeperkende gedagtes in jou gemoed. Ons sal ander dag meer sê oor dit. Maar ek wil vandag vir jou sê, bedelaars hardloop daagliks uit voorsiening uit. Hulle het 'n onvermoë om hulle saad te plant en hulle saad te beperk. Want saad verg kreatiwiteit. En die beste atmosfeer vir kreatiwiteit
is 'n krisis. Wanneer 'n krisis oor jou lewe kom en oor jou pad kom, moenie gebol wees en sê, wat gaan ek nou doen nie? Want die Here het dit in jou gesit. Hy sal nooit in jou 'n saad sit wat jy nie kan laat opkom nie. Mits daai krisis jou nie verlam nie. Laat toe dat jou krisis jou motiveer om te verander. Want krisisse bring die stem van die Here in fokus. Wanneer daar 'n krisis kom, sê Vader, wat wil U sê? Wat is die stem in hierdie krisis? Onthou jy, ons tema vandag is radsheid in die krisis. So, kom ons kyk bietjie na ons toekoms. Jy sien, die sleutel van jou toekoms is om jou saad te ontwikkel, te dien en te doen. En wanneer jy aandag begin gee aan jou saad, wanneer jy leer om te dien en te doen, dan sal mense om jou begin betaal vir jou saad. En wanneer jou saad begin groei en jy vrug begin sien, kom daar 'n groot vervulling op die horison van jou lewe. Hoe hartseer is dit, dat ons baie keer die saad in die krisis nie raak sien nie, net die krisis raak sien. En baie mense maak hulle oë toe as die krisis opdaag. Maar toe oë kan nie nuwe idees en die wil van die Here raak sien nie. Die saad word soos daai gelykenis uit hulle harte en uit hulle gedagtes gesteel. En soms sit die Here hierdie oplossings in ons gedagtes en dan konsentreer ons so op die probleem, as ons weer sien, weet ons nie meer wat die oplossing was nie. Ek het vir jou nuus vandag. Jy is in beheer van jou saad. Hoor wat sê Jeremia 30 vers 2. So sê die Here, die God van Israel. Skryf alles wat ek met jou gepraat het in 'n boek. Wat beteken grafeer dit in jou hart. Wanneer jy jou saad nie verloor nie, sal die regte atmosfeer kom. Ten slotte, waar begin ek? Jy begin altyd met wat jy het. Die Here het vir Moses gevra, wat het jy in jou hand? Moses het gesê, staf. Met daai staf het hy al sy wonderwerke gedoen. Jesus het die brood vermeerder, maar saad vermeerder self, want daar is 'n groeikrag binne in daai saad. Die wêreld om jou, jou gesin, jou familie, jou mense, het jou saad nodig. Maar dit kan net vorm aanneem en vrug aanneem as jy dit saai. Genesis 1 vers 28 sê hy, God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar. Ons tema was vandag radsheid in die krisis. En vandag weet ek sommige van julle sit met 'n groot krisis. En daai krisis laat jou voel jy het niks oor nie, jy het niks selfwaarde nie, jy het niks skatte nie, jy het nie guts oor nie. Maar die Here wil vandag vir jou sê, iewers in jou is daar 'n saad, en daai saad is lewe. Ek is die gewer van daai lewe. Fokus op my. Fokus op 'n nuwe toekoms. Fokus op jou saad. Pas jou saad op. Heers oor jou atmosfeer wat jou saad gaan laat opkom. En dan gaan jy terugstaan en kyk hoe ek die wonderwerk doen. Vader, ek wil elke persoon wat saam met my geluister het vandag seën om hierdie saad in hulle lewe raak te sien. Vat die blindheid wat die krisisse in ons gedagtes ingebring het weg. En gee vir ons weer daai insig en daai begrip en daai woema om saam met U te stap. Ons het laasweek gehoor, ons is medewerkers van die Heilige Gees. Ons bid Heilige Gees dat U sal kom, dat U ons elkeen ons saad sal openbaar en dat ons kan uitsien na 'n lewe wat vrug dra elke dag. Geniet hierdie week, geniet elke oomblik, gaan saai jou saad en dra groot vrug. Sien volgende keer weer. Mooi loop.